Goeiemôre en baie welkom by vooroggend se midweek video-opname. Ons herbesoek vandag ook weer een van die afgelope Sondag se tekste tydens ons prediking en ons laat toe dat die teks ons besig maak en ons het ons vier vrae wat ons ook aan die teks gaan vra. Maar voordat ons verder gaan, kom ons bid saam. Here, ons kom na U toe weer in diepe afhanklikheid. En ons kom bid, Here, kom deurdrink ons met U woord. Onderrig ons Goeie kon ons se leerbare gees. U woord is vir ons lewe, Here, veral in hierdie tyd wat ons sien hoe lewe al kwyn en bedreig word as gevolg van die pandemie, is dit ons smeeking in ons gebed. Help ons om om u te vind, om te leer by u en dit in te neem, ons eie te maak, dit wat u vir ons leer en daarvolgens te leef en te laat leef. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. So, vir vandag as ons na ons tekste gaan kyk, dan gaan ons net by die een gedeelte die Ou Testamentiese teks Joel 2 ter, uh, gaan stil staan. Ons onthou dat ons in lydenstyd is en dis in hierdie tyd ook wat ons ons vooruitmoedig voor die Here en dit is ook een van die tekste wat ons daartoe oproep. Ons dink terug aan dit wat Jesus vir ons deurgemaak het en ons kry ons lewe weer in lyn met wat hy van ons vra. Onthou as kan ook 'n groter perikoop lees as die paar verse waarop ons Sondagstil gestaan het. En onthou ons weet nie veel van die tyd en die era waarin Joël optree as profeet nie, maar wat wel baie deurdagtig oor die jare geskryf is, is hierdie sentrale en herhalende tema wat in Joël voorkom, naamlik die dag van die Here of in die Hebreëus die Joem Jahwe. Net ook 'n bietjie op vandag dat dit gaan oor die verwagte ingrype van God, 'n verwagting op herstel, 'n verwagting op redding en geregtigheid. En wat ook duidelik gepaard gaan met oordeel en die geweldige verteerende woede van God. Ons sou kan sê twee verteerende kante van God staan duidelik uit in Joël, sy verteerende woede maar ook sy verteerende liefde. En dan natuurlik is seker van die bekendste verse uit Joël, as profete boek hoofstuk 2 vers 28 en 29 wat dan gaan oor die Gees, die prof, profesie van die uitstorting van die Heilige Gees of Pinkstertyd se profesie. Eh waarin Joël skryf julle seuns en julle dogters sal as profete optree wanneer my Gees op julle kom sê die Here en julle ou mense sal drome droom, jong mense sal visioene sien en daardie tyd skryf Joël sal die Here sy gees laat kom selfs op die mense wat nie in aansien is nie. Maar kom ons gaan lees sonder verwyf vandag se se perikoop en dan pak ons 'n paar gedagtes daaroor uit. Ons lees in Joël 2 in die opskrifie vanaf vers 12 sê kom terug na my toe. Maar nou sê die Here kom met julle hele hart terug na my toe. Vas huil en treur skeer julle harte en nie julle klere nie. Kom reg na die Here, julle God toe. Hy is genadig en barmhartig. Hy is lankmoedig en vol liefde. Hy is bereid om straf te herroep. Wie weet of hy nie die straf sal herroep nie, of hy nie weer voorspoed sal gee nie, sodat daar weer graan en drankoffer sal wees vir die Here, julle God. Blaas die ramsoring in Sion, bepaal 'n dag om te vas, roep die gemeende bymekaar roep die volk op reinig die gemeente laat die leiers mekaar kom bring die kinders by mekaar selfs die wat nog drink die bruidegom moet uit sy kamer uitkom en die bruid uit haar witbroodskamer die priesters wat in diens van die Here staan moet tussen die voorportaal en die altaar gaan staan en huil hulle moet sê betoon medelye met u volk Here moenie die volk wat aan u behoort tot 'n bespotting maak store so dinasies met hulle sal spot nie. Waarom moet daar onder die volke gevra word waar is Israel se God? Ons lees dit tot sover. Kom ons gevra ons vier vrae in die teks. Ons eerste vraag vra wie is God? Mens kan eintlik regtig die hele boek Joël in een sitting gaan deurlees. Dis nie 'n lang lang boek nie. En hierdie vraag hoor dëntlik hanteer want daar's reelike baie goeie vra oor wie God is ook in hierdie gedeelte. Vers 13 is seker een van die mees beskrywendste van God se karakter. Waar daar staan hy is genadig, hy is barmhartig. God is lankmoedig en vol liefde. Ons skryf hierdie term wat ek vroeër ook na nou verwys het in die Hebreëse wat sê erik afim wat verwys na God se lankmoedigheid of die Engelse vertaal dit met slow to anger. Hy vat lank om kwaad te word. Letterlik het ons gesê dit sê jou neus vat lank om warm te word. Wanneer jy kwaad raak, sê jy jou neus is warm. Dit is hoe so, dit in die Hebreeuse taal letterlik staan. God se neus vat lank om warm te word. Hy's lankmoedig. En dan die vol liefde gedagte, die verduideliking wat ons oor hierdie woorde het, uh, is eintlik uh, al baie oor gesê. Die die woorde wat Joël gebruik is is raf geset. Nou dit beteken geset is die die verwysing na 'n tipe liefde wat God het in sy verbonds liefde, sy loyale liefde. Nou die raf wat dit vooraf gaan beteken eintlik dis absoluut. God is absoluut in sy sy liefdes trou, in sy loyale liefde. En dan hy is bereid om straf te herroep, die mercy kant van God die fatte jou kan straf maar besluit om dit nie te doen nie. Daai tipe genade, daai diepe barmhartigheid wat die Here vir ons toon. So vol eienskappe van God. Dit herinner ons eintlik aan die bekende Eksodus 34 vers 6 waar die Here homself aan Moses in dieselfde woorde beskryf. En dit word egter ware eintlik 'n formule vir die beskrywing van God se karakter reg deur die die hele Bybel. God gee in sy genade vir die mens eintlik kans om terug te keer na hom toe. Die hele Joël kom hierdie gedagte baie sterk uit soos ek reeds gesê, die Joem Jahwe, die dag van die Here. Joem is dag Jahwe is natuurlik God of die Here. God is geweldig in sy ingrype. Maar vir ons wat glo en op hom vertrou, is dit vir ons eintlik 'n teken van troos en uitkoms. Maar vir die wat God ignoreer, is dit in Joël se eie woorde is dit nag die dag van die Here. Ek gaan later 'n bietjie weer weer daarna toe terugkom. Die vraag die tweede vraag wat ons vra is wie is ek? Die die mensdom vra. Ons wat op God vertrou en en, en natuurlik vanuit die nuwe verbond wie Jesus vertrou vir hulle redding. Ons is God se kind. Ons is syne. 1 Petrus 2 vers 9 se woorde wat is eintlik noem die eiendomsvolk van God. Ons is sy skepsels maar ook is ons losgekoop deur sy seën se bloed. Ons is ook begunstigdes. Ons dra God se guns. Dis 'n term wat my altyd laat dink aan 'n beskrywing wat ons baie op skool gehoor het. Jy's in iemand se goeie boekies. Ons kan dit ook hoor. Ons is in God se goeie boekies. Ons wat op hom vertrou, ons wat terugkeer na hom toe, is begunstigdes. Wat van die tekste herhaal en hy of emosies of gedagtes kom los in my. Hierdie hierdie teksdeel het vervul my met hoop. Ek het nou self 'n bietjie weer gelees en in een sitting die hele Joeldier gelees. God self is die uitkoms. Hy is ons hoop. Hy is ons lewende hoop. Hierdie herhalende oproep om terug te keer na God toe herhaal nogal in my ook. Mense word baie keer groot met 'n 'n tipe bang wees vir God nie nie die heilige vrees nie, maar die wegkruip vrees. En hy sêker maar as gevolg van 'n mens se stoute natuur en die verwagting van straf en raas kry as kind. En dalk het ons veral in die kerk te veel gehoor hoe sondig ons is. En te min gehoor dat dit daarom ook oké okay is dat ons ook dinge reg doen, dat ons gehoorsaam is. Iets daarvan kom tog vir my ook uit in Joël. Joël is nie 'n doomprofete nie. Joël het ook 'n stuk verkondiging van hoop kritieks my opdrag. Wat wil die Here hê moet ek gaan doen? 'n Heele klomp gedagtes natuurlik reg deur die boek, maar hier in hierdie verse sien ons spesifiek die, die gedagte dat ons ons harte moet keer, berou moet hê oor ons sondes en terug moet keer na God toe. Die mense van die antieke wêreld het hulle klere geskeur as 'n teken van rou, 'n teken van berou. Hier wil sê keer jou hart. Hou moet iets stikkend in jou wees ook oor dit wat verkeerd gedoen het en God ag dit God sien dit raak God sien dit ook as ernstig wees met jou spyt wees oor jou sonde. Die gedeelte roep my ook op om God te vertrou. Dis my regtig die die Here se wil dis hom sal vertrou. Dis hom sal glo. Nie in God nie, maar God self sal glo. Daar is tye wat ons ook wil hê God moet kwaad wees vir al hoe onreg en misdaad. Ons wil nie God moet vir ons kwaad wees nie. Maar ons wil hê hy moet kwaad wees vir die onreg Vertrou God dat hy sal ingryp. Vertrou hom ook vir sy sorg en sy salwing, die genoeg om van te leef sodat ons ook kan teruggee die offers wat ons ook vir God teruggee en wat ons ook aan ander uitdeel. Vertrou hom dat hy ook oor genoeg sal gee. Vers 17 gaan ook oor ons verantwoordelikheid om om in te tree vir mekaar, die priesters wat opgeroep word om intersessie te doen by God. Vroue wanneer dinge so goddeloos rondom ons raak en die wêreld broot om ons eintlik godloos begin lyk. Die vraag wat die profeet vra, wat mense sê, Israel, waar is jou God? En soms lyk die wêreld so boos dat dit godloos lyk. Smeek by God, tree in, doen ook intersessie vir hierdie chaotiese wêreld. Ons kla genoeg daaroor, maar kla ook 'n bietjie by God daaroor en tree in vir 'n vervalle wêreld. Dis vir die teksinyheid. Maak nog notas en en vra hierdie vrae ook weer. Kom ons sluit af, volgend ook af met gebed. Here, ons kom na U toe in ons afhanklikheid. Ons is ook broos. Ons is ook broos en geskeur oor die wêreld rondom ons. Ons is broos en geskeur oor ons eie verkeerde gedagtes en woorde en dade. Be dankie vir die genade in Jesus Christus ook in hierdie lydingstyd ding ons terug in dit hy alles deur gemaak het ter wille van ons in ons plek. Daarom sê ons dankie vir u genade, u mercy en u grace. Dat u ook die straf herroep het wat oor ons aangekondig is. En daarom as ons tot inkeer kom, ook in ons verontmoediging, dan bid ons die Here help ons ook om aan te hou en te volhard om die regte dinge te doen. Ook in die manier hoe ons vir ander sorg, ons deernis wat ons aan hulle betoon. Ons genade, ons vergifnis. Maar ook hoe ons vir hulle sorg omdat U reeds vir ons gesorg het. Mag ons harte ook skeer oor die toestand van die wêreld en ook die mense om ons. Daarom tree ons in, Here, vir die ingrype, vir die heling en genesing. Daarom tree ons in, Here, om dat U ook sal ingryp as gevolg van U liefdestrou die absoluutheid en loyaliteit van die liefde. Kom Here nou vas ons daarmee. U mag ons volhard in elke tree wat ons gee. Ook in hierdie tyd. U mag ons voorbeelde wees van mense wat u vertrou, wat u glo. Iemand kan volhard en vas staan. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Mag jy ook 'n geweldige geseënde en gesaafde dag en die res van die week hê. Ons gesels So naweersaam. Amen.